Goeiedag en welkom by vandag se oordeenking. My kinders kyk 'n kinderfliek van 'n realiteit waar mense nie hulle verantwoordelikheid op aarde nagekom het nie. Die aarde is dor en leeg en droog. Dis 'n plek sonder drome. Dis vol rommel, bruin en grys, stowwerig. 'N Prentjie van nie meer omgee nie. Die mense selfsug het oorgeneem en elkeen het net meer en meer begin vat om sodoende die voorreg van mens wees ten volle te kan hê. Maar toe op die ou einde word die voorreg van mens wees saam met die kwynende aarde begrawe onder die rommel. Dit wat die mensdom ten alle koste wou hê, word juis deur ons verneweer. Maar dan is daar 'n enkele klein robotjie wat die taak gegee is om te begin opruim. Die taak is te groot, die verantwoordelikheid te veel. Maar hy doen sy bietjie daagliks. Daar word dan nog 'n robotjie gestuur om te kyk of daar dalk al nou weer iets kan groei, of daar dalk lewe kan wees. Sy vind aanvanklik niks. Maar daar ontstaan tussen hierdie twee robotjies se vriendskap. En hulle begin saam werk en soek. En dan vind hulle groenigheid. En hulle is uit hulle siel uit opgewonde. Hulle waardeer die plantjie, hulle koester dit. Dis hoop, dis die toekoms. Nou hierdie storie het my laat dink aan die grootsheid van ons roeping as mense, gevorm deur God. Tog voel dit dalk soms, as ons kyk na die wêreld om ons, die stikkende verhoudings, die ekologiese probleme, korrupte sisteme, armoede, dit voel soms asof die taak en verantwoordelikheid te groot mag wees. Ek hoor die onderwerp van 'n klomp kinders se redenaars 'n week of twee terug. Die aarde het koors en ons is die virus. Dis rof. Maar daar het ook vir my in hierdie storie iets uitgestaan van die saam bewerk en versorg, wat die taak net soveel meer moontlik en bevredigend maak. En dan natuurlik ook die hoop wat steeds bestaan, want daar is steeds groei, daar is steeds lewe. Wanneer ons dit sien, kan ons dit weer opnuut waardeer, koester en beskerm. Daarom dink ek die skepingsverhale hou vir ons soveel inspirasie en aanmoediging in. Kom ons lees weer. Toe die Here God die aarde en die hemel gemaak het, was daar nog geen struike of groen gras op die aarde nie, want die Here God het dit nog nie laat reën nie. Daar was nog nie 'n mens wat die grond kon bewerk nie. Toe vorm die Here God 'n menslike liggaam uit die stof van die aarde. Nadat hy die asem van die lewe daarin geblaas het, het dit 'n lewende wese, die mens, geword. Daarna het die Here God 'n tuin in Eden in die ooste geplant. Hy het die mens wat hy geskape het daarin laat woon. Die Here God het die mens in die tuin van Eden aangestel om dit te bewerk en te versorg. Toe die Here God uit die grond al die verskillende soorte diere en voëls gevorm. Daarop neem hy hulle na die mens toe om te sien wat hy hulle sou noem. En die mens het vir elkeen 'n naam gegee. Ek wil graag saam met jou na drie woorde uit die skrifgedeelte kyk wat my aandag gevang het. Eerstens, bewerk. Hierdie woord het iets te doen met die inspanning en energie wat jy insit om iets te kweek. Jy bewerk die grond. Jy sit moeite in om te doen wat nodig is dat daar kan groei en lewe wees. Die oorspronklike woord het selfs iets te doen met dien. Hoe kan God ons energie, kapasiteit en vermoë, ons bediening, inspan om die skepping te bewerk dat daar kan bly groei en lewe wees? Dat ons saam met hom kan kweek dit wat hy insien en bly droom vir sy wêreld. Die tweede woord, aanstel. Ons sou die Engelse woord bestow kon gebruik hier. Ons is in die tuin gesit of geplaas en die geleentheid gegun. Dit is bietjie anders as 'n werksonderhoud wat goed gegaan het. Ons het nie hierdie voorreg gekry omdat ons goed gefunksioneer het of onsself bewys het nie. Ons is dit gegun, aangestel omdat God dit so goed gedink het. En die laaste woord, versorg. Miskien kan ons ook sê onderhou. Een definisie sê to keep watch and preserve. Dit dui dan op aandag skenk, omgee, ingestel wees, aksie neem wat gemotiveer word uit die feit dat ons besorgd is en 'n saak het met dit wat God gemaak het. Nou met hierdie drie woorde in gedagte,
Hoe lyk dit om aangestel te wees om te bewerk en te versorg? Hoe lyk dit om die verhoudings in jou lewe te bewerk en die mense om jou te versorg? Kan dit dalk wees dat jy aandag skenk, ingestel is en optree vanuit jou waardering van die grootsheid van sy of haar lewe as God se skepsel? Hoe lyk dit om dit wat jy nodig het te gebruik op so 'n manier dat dit iets sê van jou ingesteldheid op dit wat God vir jou gee? Hoe lyk jou daaglikse omgaan met God se skepping as jy besef jy is gegun om hierdie rol te speel, om te bewerk en te versorg? En God het dit gegun omdat hy lief is vir die skepping, vir jou en vir my en vir alles wat hy gemaak het om ons. Ons is gegun om te kan voel en oordeel en aksie te kan neem saam met en ter wille van God se wêreld. Dis ons roeping om te gee en in te gryp om anders te leef. Aan die een kant is dit om soos daardie eerste robotjie elke dag ons bietjie te doen, getrou. Aan die ander kant is dit om te bly uitkyk vir die groene gytjies om ons en te bly hoop en diep te waardeer wat ons het. Maar dis ook om te besef dat as ons regtig ons geroepenheid wil uitleef, getrou aan hoe God ons gemaak het en soos hy vir ons gun, dat ons dit saam doen. Elk met die unieke pakkie wat ons gekry het. Kom ons bid saam. Dankie dat U ons gemaak het om die lewe te geniet saam met U. Dankie dat ons saam met U in verwondering kan staan oor alles wat U gemaak het. U onderhou steeds en U nooi ons saam. Mag ons bewus raak van hoe U ons roep en bly ja sê. Wys ons hoe en maak ons sensitief vir U stem. Dankie Jesus. Amen.